Goeiemôre, dit is Vrydag die 30ste Januarie. Vanoggend lees ons Psalm 27 vers 8. Hier is 'n ongelooflike mooi stuk belydenis. Hier sê die psalmdigter: Ek onthou wat u gesê het, julle moet my kom dien. Ek is hier om u te dien, Here. Mag dit 'n gebed, 'n belofte, woorde wees wat ons elke dag, elke oggend op ons lippe het. Dat ons vir die Here sal sê, Here, ons onthou dat U ons geroep het om U te kom dien. En dat ons nie net sal onthou nie, maar dat ons uiteindelik vir die Here ook sal sê, ons reageer op hierdie onthou. Dat hierdie onthou van ons kant af ook dade word. By die belydenis kom om te sê, ek is hier om U te dien, Here. En dan geduldig gehoorsaam te wag op die Here se opdrag, en getrou dit te gaan doen, dit te gaan leef. Mag ons dit nie net vandag nie, maar elke dag ook woorde op ons lippe maak. Hemelse Vader, vanoggend wil ons soos die psalmdigter sê, ons onthou dat U ons roep, U woorde wat sê, julle moet my kom dien. Ja, Here, ons is geroep om U kinders te wees, deur die Gees wat in ons werk, deur ons geloof in Christus, deur ons aanvaarding van die liefde. Mag dit nie net iets wees wat in ons gebeur het en dan is dit klaar en iewers aangeteken nie. Maar Here, mag dit ons hele leefstyl verander. Dat ons ook soos die psalmdigter vanoggend kan sê, ek is hier om U te dien, Here. Wil U asseblief deur die Gees, Here, ons lei dat hierdie nie net leefwoorde sal wees nie, maar woorde wat gevul word met dade, met gehoorsaamheid. Here, dat ons U beeld kan uitdra en verheerlik om ons. Dankie dat ons vanoggend vir mekaar kan bid. Ons bid dat U asseblief sal wysheid gee, krag, genesing, hoop. Here, nie net vir ons persoonlik nie, maar ook vir die wêreld waarin ons leef. Ons dorp, ons land, die hele wêreld. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen.